Het is maandag aan, het is 9:30 en dit betekent dat het tijd voor Kijknet verslag. Goeienavond. Vanavond, die ANC heeft die naweek sy jongste besprekingsdokument oor beleid bekendgemaakt. Dit dui op die richting waar die partij wil inslaan en, omdat dit die regerende partij is, is dit een zaak wat voor elke Suid-Afrikaner van belang is. Ons hoeft maar net te kijken naar hoe die binnengevechten en verscheidenheid politieke agenda's in die ANC elke aspect van die samenleving raak. Denk aan die debakel met maatschappelijke toelaas en staatsinstellings wat lamgeleid wordt door die aanstelling van die verkeerde mensen met die rechte politieke verbintenisse. Hier is een verslag door Lorenza Eckhart. Die ANC erken in sy besprekingsdokumente dat die partij bezig is om sy morele kompas te verloor. Corruptie en binnengevechte word as van die groot sondebokke uitgesonder. Maar die vraag is nou of daar politieke wil is om hier die euwels uit te roei. Een van die voorstellen waar die wenkbrauwe laat lig, is om die presidentie meer macht te gee, vooral met betrekking tot die begroting. Die hoof van die Instituut vir Rasseverhoudinge, Dr. Frans Cronje, sê dit is nie een nieuwe voorstel nie. Dat is alles theoretisch, dat is een theoretische debat. En dat is wat zo interessant is van die ANC se beleidsdokumente. Dat is laat in die dag vullen. Hulle verloor steen. Die helft van jong mensen het nie werk nie. En nog steeds kom hulle voor een dag met een baie theoretische debat oor waar die mag behoort te lê. Dat is glad niet die probleem nie. Die probleem is die capaciteit om goede beleid uit te denken en daarna beleid uit te voeren. Die ANC gee toe dat koalisieregerings na die nationale verkiezing in 2019 een groot moontlikheid is en dat die partij om daarop moet voorbereiden. Ook die wijze waarop die ANC sy verteenwoordigers kies om belangrijke posten te bekleed, moet aandacht krijgen. Cronje sê echter of dit uitvoerbaar is, moet nog op die proef gesteld worden. Corruptie is nou die ANC so deurtrek dat die individuen wat tevore kom met die voorstel, is self betrokken aan die corruptie. As hulle praat van een interne cultuur wat moet veranderen, die cultuur moet veranderd worden door individuen, wat zelf, dat zou blijken, schuldig is aan erge corruptie. Die partij gaan aan die einde van het jaar moet stem om hier die voorstellen te bekrachtigen. Toch gaan al hierdie kwesties oorskadu word door een baie taai leierskapstrijd. Kijk net zo hoe van de actualiteit Tim Du Plessis sluit bij mij aan. Tim, dit is een theoretische debat, sê Frans Cronje. Betekent dit dat dit eindelijk maar net, hier hele besprekingsdokument, dat dit maar net die refrein is van de oud deuntjie wat ons al meermalen gehoord het? Nee, kijk, het is een belangrijke debat hier. Die Nationale Uitvoerende Comité van die ANC document liever. Het hierdie stukke nou voorbereid, dit gaan nou dien, dit gaan nou naar al die takke van die ANC, hulle moet het nou bespreek. En in juni, juli gaan daar een beleidsconferentie wees in Johannesburg, waar hulle dan gaan besluit, gaan hulle hierdie goed aanvaar as ANC-beleid of nie. Nou, so dis is sommer net nog gestel dokument, en die baie van die goed waaraan is, is ook goed, maar dis een redelike belangrike moment hierdie. Maar Rian, is nou interessant wat ons nou vanavond gehoor het hierso. Die president, meneer Zuma, sê die ANC gaan regeer tot Jesus weer kom. Maar die beleidstukke sê nie, ons moet nou klaarmaak vir koalisie. Hulle repudieer nou die president daar. Hy sê nie, ons gaan regeer vir altyd. Hulle sê nie, jy weet, ons moet nou begin regmaak om in koalisie in te gaan. Ja. As 'n klompie, wat belangrik is, is daar is toegewings wat hulle maak. Verskoning, hulle sê, hulle gee toe, hulle hou vas oor die land. Kijk, die ANC het die land vir die beste deel van sedert 1994 amper in een soort politieke eistergreep gehad. Ja. En hulle kom nou achter, hegemonie is die woord wat die geleerde mense gebruik. Hulle kom nou achter, dis weg. En hulle is nou bietjie bekommer daaroor, en die verkiesing in Augustus verlede jaar was nou vir hulle 'n groot wekroep geweest. Hulle het nou agtergekom as groot probleme. So daar's elemente van selfondersoek binne in daai dokument. Dit is nie eintlik werklik waar 'n radikale dokument nie. Nêrens kom die woord radikale ekonomiese transformasie binne in daai dokument voor. Ja, ja. Hulle praat van inklusiewe groei. Nou ja, dis wat ons allemaal wil hê. En dis wat Gordhan ook gebruik het, né? Ons wil allemaal hê die ekonomie moet groei sodat daar meer is wat gegee kan word vir die mense wat nie het nie. So, dit is nie so 'n vreeslike radikale dokument. Maar nou wonder die mens, wie se stem is dit nou wat praat hierso? Is dit nou meneer, kyk, want meneer Zuma en sy span, hulle maak heeltemal ander geleide. Hy is soos op grond besit en op hoe die ekonomie gestruktureer moet wees, maak hy amper ander geleide as wat uit hierdie dokument uitkom. Ja. Hierdie verskerpte fokus op koalisieregerings, wat impliseer dit? Sou mens dit kon vertolk as 'n erkenning deur die ANC dat hy op verskeie regeringsvlakke misluk het?
Wel, ek meen, waar hy misluk het is om genoeg steun te kry en volstrekte meerderhede te kry oor as ter waar hy wil regeer. So is nie eintlik, dis nie so seer hernieuwde fokus nie. Dis vir die eerste keer is hier iets wat hulle nooit voorsien het nie. Verlede jaar hierdie tyd het hulle nie gedink as hulle dag kom dat hulle saam moet kyk vir koalisies as hulle wil regeer nie. So dis 'n splinter nuwe ding vir hulle. Hulle het nog nooit voorheen daarmee gehandel nie. So dis maar waar dit vandaan kom. Ek meen hulle het nou gesien wat het gebeur in Tswane, wat het gebeur in Nelson Mandela Bay en hier in Johannesburg waar hulle die bewind verloor het, daar het koalisies tot stand gekom. Hulle kry nie oefening in daardie spel nie. Ek het vandag 'n stuk gelees van Gerrit van Onsel, 'n ontleder, wat gesê het die ANC as 'n oppositiepartij is eenvoudig pateties. Men in die Weskaap het hulle so agter uitgeboer het, in die stad Kaapstad regeer die DA nou met 'n 2/3 meerderheid. Hulle weet nie om hulle self te handhaaf as 'n oppositiepartij om so te opereer dat hulle weer enige tyd die mag kan oorneem. Dit ons het nou gepraat van koalisies, maar sou 'n koalisieregering nie dalk wees wat Suid-Afrika nou nodig het nie, of hang dit af van wie die koalisie vennote is? Ja, dis baie moeilik om nou te sê, Riaan. Is al hierdie goed wat ons gepraat, dis soos Frans Cronje gesê, dis al baie van die goed is eintlik maar teoreties. Ons sal hier teen Junie wanneer hierdie beleidskonferensie gehou word, dan sal ons sien hoe waai die wind, wie die meeste steun op grondvlak. Is dit meneer Zuma en sy kohort wat nou vir Nkosazana Dlamini wil president maak, of is dit nou die ander, kom ons sê maar die konstitusionaliste binne in die ANC, wat by die grondwet wil hou. Terloops, die beleidsdokument praat ook glad nie van grond afvat sonder vergoeding nie. Hulle sê grondhervorming moet binne die raamwerk van die grondwet plaasvind. Nou, die vraag is, gaan die ouens wat die rationele, jy weet, gangbare standpunte inneem, gaan hulle die oorhand kry by die beleidskonferensie in Junie of nie? So, ons kan nou maar, jy weet, vrolik spekuleer, maar ons nou maar moet kyk hoe die goed uitspeel teen Junie. En dan van daar af in die aanloop tot die verkiesingskonferensie in December. Tim, net so in 'n half minuut, die NIK het ook gesê, kaders moet nou voortaan net op meriete ontplooi word. Sou daar nie dalk ook verskilde meriete kon wees nie? Wel, daar stem ek 100% met Frans saam. Ek meen, hulle is so deel van die probleem. Die ontplooiers, die mense wat die kaders moet ontplooi, is self gekontamineer. Ja. So jy weet, wie gaan nou besluit, wie is een betroubare kader wat op meriete ontplooi word en wie is maar net een baantjie vir boetie? En dis die hele ding, as jy vir meneer Zuma gaan vra, hy het eskadronne van korrupte kaders ontplooi. As jy vir hom vra, sal hy sê, dis allemaal bekwame mense. Hy dink minister Batabili Dlamini is 'n baie bekwame minister. Baie dankie, Tim du Plessis.